Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakoland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Ek het 'n jarelange ou vriend. Ek noem hom Oupa Praat agter die kleinkinders aan. En hy sê vir my, ouma, nou as ek oor die jare heen man se raad nodig gehad het, dan het ek vir hom gebel. Nou, ek het so 'n paar jaar gelede 'n virussiekte gehad wat die senuwees aangeval het. So ek sukkel maar met die ou lyf. Op 'n stadium, hy bly taamlik ver van my af in 'n ander area, het ons baie load shedding gehad. Ons beide van ons wifi's was afhanklik van krag gewees op daai stadium en ons het nou mekaar net nie gebel gekry nie. As hy krag het, het ek nie krag nie en andersom. En op 'n dag bel die ou en hy kry my in die hande. Nou daai tyd het ek weer so met die ou lyf gesukkel en hy was seker nou ook al maar bekommerd oor my. En hy vra vir my, hoe gaan dit met jou? En ek sê vir hom, ag oupa, ek is nou leeuwkos. En hy sê so nadenkend, nou waar gaan ons nou vir jou 'n leeu kry?